die Bybel word die huwelik vergelyk met die verhouding tussen Christus en sy gemeente. Soos wat Christus en die gemeente aan mekaar verbind is, so word julle as man en vrou ook aan mekaar verbind. Soos wat die verbintenis tussen Christus en die gemeente 'n band van liefde is, so word julle ook 'n band met 'n band van liefde aan mekaar verbind. En soos wat Christus die gemeente liefhet, so moet julle mekaar ook liefhet. Soos wat Christus homself vir die gemeente oorgegee het, so moet julle julleself in liefde ook vir mekaar oorgee. En soos wat die gemeente aan Christus toegewy is, so moet julle ook aan mekaar toegewy wees en mekaar se belang beaard. I have died every day.